Goeiemôre julle almal. Ek hoop dit gaan goed met elke liewe een van julle en ek hoop julle het sover 'n geseënde week. Ons of ja, die nuwe boodskapie vir die dag is sopas op YouTube gelaai. So gaan kyk asseblief na die Choices Crisis YouTube kanaal. Dit sal nou daar beskikbaar wees. Omdat sosiale media jou beperk volgens die hoeveelheid tyd wat jy kan gesels, gaan ek net so vinnig verduidelik waaroor dit gaan, maar gaan loer asseblief daarna. Dit gaan in Matteus 25 oor die maagde en hulle olielampe, die 10 maagde met hulle olielampe. En die Bybel verduidelik dit en sê dit was 5 verstandige maagde en 5 onverstandige maagde. En hulle het uitgegaan om die bruidegom te gaan ontmoet en die 5 wyse maagde het ekstra olie saamgevat vir hulle lampe. En die ander 5, die dwaase maagde, het nie ekstra olie saamgevat nie. En die 5 wyses was voorbereid gewees, ongeag van hoe lank hulle dan nou sou moes wag, was hulle voorbereid gewees en het ekstra by hulle gehad. En terwyl hulle wag, het hulle so 'n bietjie aan die slaap geraak. En toe die uitroep kom om te sê die bruidegom is op pad, hulle moet hom gaan ontmoet. Toe het die 5 wyses ekstra olie gehad vir hulle lampies en hulle het dit opgevul en reg gekry en hulle het uitgegaan. En die 5 dwaases vra, maar kan hulle nie van hulle olie kry nie, want hulle lampe is leeg. En die 5 wyses antwoord en sê as hulle vir hulle gee, dan is daar nie genoeg vir hulle nie. So hulle moet na die verkoper toe gaan en nog olie gaan kry. Terwyl hulle weg is om olie te gaan kry, toe het die bruidegom gekom en die 5 wat gereed was, het saam met hom gegaan en saam in die bruilofsfees ingegaan en die deur was gesluit. Toe die 5 dwaases terugkom, het hulle aan die deur geklop en gesê, Here, Here, hier is ons, maak oop. En die Here antwoord en sê, ek gaan weg, ek ken julle nie en ek het geen verhouding met julle nie. En ja, dit is die boodskap van vandag, is om jou olielamp vol te maak, om seker te maak jy is voorbereid en om seker te maak jy het genoeg vir jou journey, ongeag van hoe lank dit ook, liewe Jesus, gaan vat om nog te kom. Maar om daagliks jou lampie vol te maak en in orde te hou en reg te hou, jou was en jou lont en al daai goedjies, weet, reg te hou en die ekstra olie saam met jou te hê. En om gereed te wees vir wanneer dit kom. Nie by 'n toe deur te kom en jy hoor die Here sê vir jou, ek ken jou nie, ek het geen verhouding met jou nie. Hoe seer moet dit nie wees?